'N Gebed vir my familie. Comment amen en stuur dit aan na jou geliefde familielid. Hemelse Vader, ek wil my gebede vir my familie na U bring, Here. Eerstens wil ek U bedank vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie dat U vir ons die lewe gegee het, dat U vir ons gesondheid skenk, vir daaglikse voorsiening en vir al die seëninge wat ons omring. Here, my familie het U teenwoordigheid heeltyd nodig, veral in moeilike oomblikke. Ek vra dat U ons sal verlig sodat ons oplossings kan vind vir enige probleme wat in ons pad opduik. Here, gee ons onderskeidingsvermoë om wyse besluite te neem en help ons om eenheid te handhaaf in die aangesig van teëspoed. Help ons om mekaar meer lief te hê, om te vergewe en om verdraagsaam te wees. Ons vra vir die seën en beskerming oor elke lid van ons familie, dat ons paaie voorspoedig mag wees, ons gesondheid herstel mag word en dat vrede in ons harte en huise mag heers. Here, dankie dat U 'n God is wat altyd teenwoordig is, wat ons oneindig liefhet en wat ons nooit verlaat nie. Mag ons U weë volg en U altyd gehoorsaam wees. In die naam van Jesus Christus, wat ons geleer het om ons naaste lief te hê soos onsself, bid ek. Amen.